Hallo, welkom mensen bij Farm Spice. Ons is nog steeds hier so in Bloemfontein. Ek het by Nutrifeeds gestop. Ek gaan met Santa praat. Wie is Nutrifeeds? Wat doen hulle? Hoekom het hulle besluit? Is dit belangrik om by hierdie dag betrokken te raak? So luister. Ja, in die wind staan ons nou heerlijk vandag in. Hy is nie makkelijk hier nie. Nee, ek moet net vast hou, weet, ek is so klein, ek moet vast hou dat ek hier wegwaai nie. Nee, definitief. Nou kom ek, ons draai hem so, dat is om mooi, ek sien ek reik die logo ook en al die dinge. Sêg vir my, verduidelik my gaan Nutrifeeds, wie is julle, wat doen julle alles? Nutrifeeds is deel van die Country Bird Holdings groep van maatskapie, waaronder Supreme Fall, Nutrifeeds, Ross Chicken en ook deel van Enterprise. Maar jy sê nou Country Bird, nee? Maar nou sien ek hier so as daar is een hoender wat fijn is, maar nou sien een koei langs aan en een vark en een skaap en wild en al die goeder so. Kijk daar jylle net specifiek, ek is obviously nie net vir die hoenders nie, wat is jylle value adds op die ander kant? Ons maak voere vir enkelmaagdiere en herkouwers in vier verskillende fabrieke in Suid-Afrika. Vlieënskroon doen ons herkouervoere en enkelmaag, en dan doen ons in Marble Hall, Lichtenburg en hier in Bloemfontein vir enkelmaag. Dus enkelmaag is in hoenders en die varke. Nou wat is die logika, hoekom wil ons vier voerfabrieke en hoekom jy net een? Het gaan maar oor vervoer hoor, dit hang af waar jy in die voer stuur. So jy wil die voer maak daar waar die milies is, hopelijk die naaste en dat jy nie so ver hoef te rij. En dat jy nie te ver te rij vir die boere nie, ja. Maar ons lever af tot in Namibië, Botswana, Zambië. Nou sê vir my, Nutrifeeds is nie net een voerkomponent nie, wat is die ander gedeelte van die besigheid? Dit is maar net een voerkomponent. Is het net voer? Ons maak voere. Ons maak voere en ons eindverbruiker is die boer. Ja. Op die plaas, natuurlijk. En soos jy weet, ons het wat ongeveer 40.000 commerciële boere in Suid-Afrika, wat ons wil bedien. En sê vir my, want daar is altyd, kom ons noem het, perceptie, laat, en dit is my perceptie wat ek half het van Nutrifeeds, is dat jylle half net aan die hoender en die varkouwens voorsien, binnen een geslote systeem, as ek het so kan stel, of as jylle op vir enige ook kan, actually, hoor jy, ek soek een stukkie voer, ek kan al by jylle koop. Nee, glad nie, enige boer koop by ons, uiteraard gaan al die voere beskikbaar wees by al die landbouwmaatskapie. Ja. So ek kan met enige landbouwmaatskapie kan ek die goede kry? Ons verskaf van alle landbouwmaatskapie. En dan die groot commerciële boere, waar ons dan nou direct op die plaas kan aflever, koop nog steeds deur die landbouwmaatskapie waar hy sy rekening het, of waar hy een loyaliteit het. So ja, ons lever ooral af, en dan nou die kleiner boere gaan nou by buite takke koop. En ja, en om jou vraag te antwoord, definitief nie net hoender en vark nie. Definitief baie bees, ons is baie bekend vir ons taps, wat weer hergebruik kan word. Die boere praat allemaal, as hulle hier by die afslaanput kom nou, dan sê hulle, oe, julle is die ouwens met die taps. So dis maar waar vir ons in die herkouwer. Nou wat is in die taps? Een lek, een proteïen lek. En, ja. En maar julle vind, is het net die manier wat julle om vir die ouwens gee, dat dit net makkeliker is om te gebruik of? Dit gaan nie net oor makkelijk nie, ek dink ons formule, wat ook dan nou ons slagspreek, is die formule vir sukses. Dit is baie goed nagevors. En wat ook vir die boere baie lekker is, is dat ons technische adviseurs, wat baie goed opgelei is, en dwars oor Suid-Afrika werk, direct op die plase, sal na die boer toe gaan, en hy sal vir die boer sy spesifieke formule bekendstel, wat hy kan gebruik, gegewe die sy weiding of dit wat hy self produseer op sy plaas om buitenkant voeg by die voere. Uitstekend. Nou die ander ding wat ek by jou wil weet is so net is 'n bietjie gesels en vooral dit is vir julle ongelooflik betrokke om by jong boere vooral betrokke te raak. Maar buiten in die feit dat dit 'n lekker dag is en ons allemaal 'n bietjie kan uitkom vir 'n slag en die kou 'n bietjie weg is en al die dinge. Hoekom het julle betrokke geraak by agriculture.gov? Dis belangrik dat ons wat Nutrifeeds is, wat ons kliënt, die boer is, by te staan wanneer dit gaan oor landbouveiligheid. En hierdie hele dag gaan oor landbouveiligheid, op veiligheid op die plase. En ons wil betrokke wees by georganiseerde landbou en ook by landbouveiligheid. Ek meen, as ons nie hier is nie, wat sê dit van ons? Die boer is vir ons die belangrikste, want hy is ons kliënt.
En wat voor hom belangrijk is, is voor ons belangrijk. Uitstekend, kon het niet beter gesê het myself nie. Santa, baie baie dankie en dankie vir julle ondersteuning. Dankie vir Homespace. Hoop dat julle het 'n baie baie lekker dag. Baie baie dankie. Right, so dit is Santa van Nutrifeeds by agriculture.gov se dag hierso in Bloemfontein. Nutrifeeds, dan weet julle, hulle doen nie net hoender en varken nie, res van die goeders. Goeie spesialiste en alles wat daar so kom bietjie by hulle uit en kry vir jou 'n tap. Dis hierso van Homespace af. Tot volgende keer. Goeie dag.